Goeiemôre. Baie welkom vanoggend hier by ons erediens. Dit is lekker en goed om so as gemeenskap van gelowiges vanoggend hier saam met u te wees. Liewe vriende, so 'n paar afkondigings. Jy sal sien daar's so 'n ekstra blaadjie vandag in die nuusbriefie. Dit gaan oor die jagpakkette. Nou ons het besef en ons het 'n paar lesse geleer die jaar met die verskillende jagpakkette, met die verskillende tye wat dit opgevuil is. En onder andere het ons besef dat jagters graag hierdie jaar al volgende jaar se besprekings en beplanning doen vir hulle jag. So daarom het ons dit goed gedink om in November maand, ons gaan saam met 'n gemeente in Simondium, en Simondium is 'n gemeente so tussen Franschhoek en die Parel, gaan ons by 'n fees wat hulle het die jagpakkette opvuil. En die ander ding wat ons geleer het is dat dit gaan baie meer oor net te sê daar's 3 kudus en 2 springbokke in die pakket. Dit gaan oor verblyf, dit gaan oor etes, dit gaan oor verwerking van die vleis, dit gaan oor 'n persoon wat hierdie jagters moet uitneem vir 'n dag of 2. Dit gaan oor om darm vir hulle gasvry te ontvang met 'n paar koeldranke of broodjies vir die dag wat hulle uitgaan veld toe. So daar's 'n klomp maniere waarop nie net plaaswyke nie, maar ook dorpswyke kan betrokke raak en dorpsmense. So asseblief lees daardeur, daar's baie inligting, vra gerus vir my of Roan as jy enige ander vrae het ook. Maar as jy op 'n manier kan betrokke raak, al sê jy net, hierso is 6 kooks om by te dra vir wanneer iemand die jagters moet uitvat. Elke bietjie help om hierdie pakkette by mekaar te sit. Verblyf natuurlik is natuurlik altyd baie welkom om dit ook vir hulle lekker te maak om ook hier dalk in die dorp in Somerset te bly. So as jy op enige manier kan bydra, sal dit goed wees. Ons wil so teen einde September al die pakkette gefinaliseer hê sodat ons dit kan deurstuur ook Kaap toe sodat hulle kan adverteer. So enige bydra daar is baie welkom. Dan, liewe vriende, is ons baie opgewonde. Die 19de September, dis 'n donderdag aand, die aand net voor die skool sluit, met ander woorde net voordat die gevreesde rapporte by die huis opdaag, gaan ons 'n lekker kosfees hê en daar's heerlike kos. Ons het ook 'n vleisstalletjie met rou vleis en skaapbeesvleis, biltong, droewors, so jy kan sommer daar ook bietjie kom jou vrieskas weer regstok hier na die winter. So jy's baie welkom en die belangrikste natuurlik is die voete. So ek wil vir jou uitnooi om vir julle om te kom, maar ek wil ook nooi en julle is baie welkom. Bring julle vriende, bring die bure, vertel vir almal sodat ons dan ook daai aand kan heerlik saam kuier. Dit gaan ook 'n klomp, daar's 'n regtig wye verskeidenheid van kos, maar van die kos kan jy dalk môre eet van die kos wat jy selfs kan gaan vries by die huis om te sê op 'n besige dag om net weer uit te haal en warm te maak. So kom ondersteun asseblief ons kosfees die 19de September. En dan die eerste naweek van die vakansie het ons 'n hoërskoolkamp. Enige hoërskoolkind is baie welkom. Die koste is R650 per kind en u is welkom enige kind om in te skryf so gou as moontlik dat ons die getalle kan finaliseer. En natuurlik is daar altyd kinders wat ook 'n borg nodig het of 'n gedeeltelike borg. So enige geldelike bydrae vir die kinders is ook baie welkom. Ek wil vanoggend begin en Psalm 107, 'n versie, 'n halwe versie lees, wat sê, loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. So wanneer ons vanoggend die kers aansteek, om net vir ons te herinner aan die teenwoordigheid van God, die Vader, Seun en Heilige Gees, dan is dit om ons te herinner ook, dat die God wat ons aanbid, is goed. Broers en susters, ek groet u vanoggend in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons gaan 'n paar lofliedere saam sing. As jy kan en as jy wil staan, is jy welkom. Die eerste lied wat ons sing is Daarom. In sy eerste lirieke gaan so, wat sê jy, Here, u is my lewe. Ek ken u veilige bewaring elke dag. Dat die Here is die een wat ons bewaar en oppas elke dag. Kom ons sing lekker saam.
U is my lewe, ek ken die veilige bewaring elke dag. Here, U is my vrede, as die storm somme word my buite kraag. En as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry. Daarom sing ek, daarom gee ek U my stem. Daarom juig ek saam met snare en instrumente. Daarom bring ek U my dank. Sing ek heelig lang, daarom sing ek oor my lied vir U o Heer. Here, uit U hande kom net wat mooi is en heilig is vir my. Here, U genade het my deur alles heen tot hierdie dag gelig. En as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry. Daarom sing ek, daarom gee ek U my stem. Daarom juig ek saam met snare en instrumente. Daarom bring ek U my dank. Sing ek heelig lang, daarom sing ek oor my lied vir U o Heer. Daarom sing ek oor my lied vir U o Heer. Here is my vesting, here is my kroon. Hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wacht. Die Heere is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pastoor vir sy kinders, die hy meer as wat hy ooit sou kon verdien. Prys die Heere o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Die Heer is my vesting, Heer is my kroon, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wacht. Die Heer is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pastoor vir sy kinders, die het meer as wat hy ooit sou kon verdien. Prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Die Heere is my vesting, Heer is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wacht. Ons is gewone mense, ons is swaar.
kan ons so gou begewe as ons die donker gaan. U dra ons elke dag, o Vader, u troos ons met u raad. U trek ons swakke mense nader, sal ons nooit verlaat. Ons is zwak, U is sterk, ons kan op U bou. Skenk ons U krag en oorvloed, Here, leer ons op U krag en oorvloed, Heere, leer ons op U vertrouw. Die kinders wat wil, kan gou vorentoe kom. Kom die perdryer ook. Wat 'n prentjie is hier voorop? Wat is dit? 'N voorskoot. Wanneer dra mense 'n voorskoot? As jy bak, wanneer dra jy nog 'n voorskoot? As jy kos maak, wanneer dra jy nog 'n voorskoot? Sê maar. As jy verf, soos jy bietjie morsige werk gaan doen, dan trek jy 'n voorskoot aan, wanneer nog? Wanneer trek ons een van die blou baadjies aan en die blou broeke aan, was ons wat doen? As ons bietjie vuil werk gaan doen, nee, want ons wil ons nie op ons mooi klere mors, nee. So ons trek 'n voorskoot aan as ons bietjie gaan werk doen, nee, want dit beskerm ons klere, want ons weet partykeer is bietjie vuil werk. Nou julle het al in die kerk gehoor, ons part van die kerkraad. Nou wat doen die kerkraad? Wie is hulle? Wat doen hulle? Daar's twee soorte. Weet julle wat die twee soorte? Het julle al gehoor van ouderlinge en diakens? So daar's ouderlinge en diakens. OK. Kom ons kyk gou hier by die groot mense. Wie is of was al op die kerkraad? Steek gou handjies op, die wat is of was al op die kerkraad. Is of was? Sien julle gou die handjies wat op is? Gaan hoor gou by hulle, hulle moet nou hulle hande hoog opsteek, by enige ene van die wat se hande op is. Wat se werk het hulle gedoen terwyl hulle op die kerkraad is? Wat was hulle werk? Gaan hoor gou. Enige een, steek oog die hande op. Steek hoog op dat hulle kan sien. Moet nou nie skaam wees nie. Ek praat van die groot mense. Se heilie, is jy alright, liefie? Dis hy. Is jy alright, gaan jy sit? Kom. Okay. Wat se werk sê die kerkraad, die ouderlinge en die hakens, wat doen hulle? Wat se werk doen hulle? Sê maar. Hulle gaan kuier vir ou mense en siek mense. Sean? Hulle doen die werk van die Here, wat nog? Wat sê die groot mense? Wat het die kerkraad gedoen? Wat doen die kerkraad? Kan nie meer onthou nie. Gats. OK. So die kerkraad, die ouderlinge, die hakens en die dominees. Hulle is almal mense wat God baie spesiaal geroep het om spesiale werk in die kerk te doen. Met ander woorde, hulle sit voorskote aan en dan werk hulle op 'n baie spesiale manier in die kerk. Nou vanoggend gaan ons een tannie ek die haken maak in die kerkraad. Gaan julle vir my daarmee help? Gaan julle vir my help? Ons gaan vir haar vragies vra, is dit reg?
Ha, is dit reg? OK, kom ons vra vir tannie Aletta Olivier. Sy is die nuwe diaken van Jubilate en ons gaan gou vir haar bevestig. Tannie Aletta, gaan tannie vir Heilie vashou. Heilie gaan nie daar by tannie Aletta sit. Sy dankie. OK. So, tannie Aletta, tannie het gehoor in Johannes 20, dan sê Jesus, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Diegene wat hy roep is 'n gawe aan die gemeente en hulle taak is om die gemeente toe te rus vir hulle dienswerk en vir die opbou van die liggaam van Christus. So ek gaan nou vir ons kinders vra om vir tannie vier vragies te vra waarop tannie kan ja antwoord op elkeen se vragie. Wie kan mooi lees al? Wie gaan lees? Ha? Wie gaan lees? Wie gaan lees? Gaan jy daai eerste een lees? Ja, daai enetjie. Is ja. So, met ander woorde, ons vra vir tannie Aletta of sy seker is Jesus het haarself geroep vir hierdie werk as die jaak. Tannie Aletta? Okay, wie gaan nog lees? Wie gaan lees? Wie gaan lees? Ok, so baie groot Afrikaans staan daar, tannie Aletta, aanvaar jy dat die Bybel die woord van God is en dat tannie net op die Bybel gaan staan? Wie gaan nog lees? Die volgende is 'n kortietjie. Moet ek lees? Huh? Julle, waar is my lesers vanoggend? Beloof tannie om hierdie diakenpos wat tannie vandag kry, volgens hierdie leer getrou te vervul. En dan vra ons nou of sy reg is omdat ons almal en al die gemeentelede het die reg en die verantwoordelikheid om vir haar op die regte pad te hou. Gaan ons vir tannie Aletta help om net die regte dinge te doen? Ja. So aanvaar tannie dat ons vir tannie gaan help? Nou julle, ons gaan vir tannie Aletta bid vir oggend om vir haar sterkte toe te wens vir die nuwe diaken wat sy nou moet wees daar in Jubilate. OK, gaan ons ons oogies toemaak. OK. Here, dankie dat u mense toerus vir u werk. Dankie dat u ook vir die kerk ampte gee, diakens en ouderlinge om u werk te verrig. Dankie dat u vir ons goed is en dat u vir ons liefhet. Amen. Ons gaan nou vir haar liedjie sing. Gaan julle hier by haar kom staan dat julle die bord kan sien? Alright, kom ons sing gou. Gemeente, ons gaan vir een van die Here toe sing. Zeg na jou, maar
vir Heilie vra, gaan jy hierdie papiertjie vir Tannie Aletta gee. As sy dankie, dan sê jy vir baie geluk. Daar sê, julle kan sonnaarskool toe gaan, as die wat wil gaan, en dan, dankie Tannie Aletta, en dan gaan ons ook nou ons dankoffers opneem, liewe vriende. Vriende, ons gaan so nog een lied sing. Dis een belydenis vir oggend uit ons hart uit ook, om te sê, ons gee, partij van ons is bevoorreg genoeg om een offergawe te kan gee in die vorm van een geld, maar daar is ook ander van ons wat dit nie het nie, maar ons sê dat dit wat ons het, dit wat ons gee, gee ons vir die Here, met ons Here hart, want ons het die Here lief. So kom ons sit net so, en dan voordat ons lees uit die woord uit, dan sing ons ook dit, vir die Here. Ek het U lief, U genade val my nooit diep, al my dag is ek veilig in U hand, van die oomblik wat ek opstaan, tot ek weer gaan leef, sal ek sing oor die goedheid van God. My hele lank is U getrouwe, my lewe lank is U met so. Die stem het ek leef, dier die vier en leie my,
in die donker naam, na by my soos niemand anders. Ek ken nie as een vader, ek ken nie as een vriend, en ek leef in die goedheid van God. My eeuwelang is hier getrouw, ons lewe lank wil ons sing oor die goedheid, omdat U getrou is, ons nooit los nie, en omdat ons weet, U is by ons, ook vandag. Here, dankie dat U hier teenwoordig is, dat dit U is wat met ons praat, met ons werk, en ons lewens omvorm. Here, ek bid vanoggend vir elkeen wat siek is, elkeen wat bekommerd is. Heer, ek bid vir elkeen wat vandag voel of 'n olifant op hulle bors sit. En ek sê ook vandag dankie vir die wat gesond is, wat kan getuig van die genade elke dag. Heer, ons bid vir reën, ons bid dat U ons sal seën op plekke wat elkeen van ons het nodig het, soos wat U wil. En Here, ons vra vanoggend dat U vir ons ietsie sal laat hoor wat U vir ons wil sê. Amen. Liewe vriende, ons is besig om Jakobus te lees. Nou ons laasweek het ons Jakobus 1 gelees, vandag lees ons Jakobus 2 en ons gaan nog so die volgende 2 weke ook lees uit Jakobus uit. Nou Jakobus is vir my 'n kwaaierige briefie. Dit voel altyd vir my, dis nie so maklik om daaroor te praat nie, want dit is 'n brief wat baie keer bietjie hard praat en op tone spring, nie eers liggies op 'n trap nie. Maar kom ons lees vanoggend ook met die gedagte dat God ons liefhet. En daarom leef ons anders. So kom ons lees Jakobus 2 vanaf vers 1 af. My broers, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Sê nou daar kom in julle samekoms 'n man met goue ringe aan sy vingers en met deftige klere aan, en daar kom ook 'n brandarm man in met ou klere aan. En sê nou julle maak 'n ophef van die man met deftige klere en julle sê vir hom, kom sit u gemaklik, maar vir die arme man sê julle, gaan staan jy daar ander kant of kom sit u by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaak en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie? Luister my liewe broers, kies God nie juis die uit wat in die oë van die wêreld arm is om ryk te wees in die geloof en om die koninkryk te besit te neem wat hy beloof het aan die wat hom lief het. Nee. Maar julle behandel die arme man met minagting. Is dit nie die rykes deur wie julle uitgebuit word nie? En is dit nie deur hulle deur wie julle voor die hof gesleep word nie? Is dit nie hulle wat die goeie naam skend aan hom, aan van wie hom, kom ek probeer wees, is dit nie hulle wat die goeie naam skend van hom aan wie julle behoort nie? As julle werklik die wet van die koninkryk van God onderhou, soos dit in die skrif staan,
jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen jy reg. Maar as jy die mense na die uiterlike beoordeel, doen jy sonde en veroordeel die wet van God julle as oortreders. As iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsigte van al die gebooie. God wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. As jy nou nie egbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch 'n oortreder van die hele wet. Praat en tree dan op, soos mense wat geoordeel word, volgens die wet wat vry maak. Die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat nie barmhartigheid betoon nie, maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Wat help dit, my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig net nie? Kan so geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag het met julle goed gaan, aantrek vir julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie, wat help het dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Sjoe, ek wil nou so my amen sê en kom ons gaan eet, Romeis. Maar kom ek probeer. Iemand vertel van 'n dogtertjie wat met haar Bybel karakter papierpoppies gespeel het, toe sy skielik agterkom haar Jesus papierpoppie is skoonveld. En hulle het deur die hele huis gesoek, maar hulle kon net nie vir Jesus kry nie. En later daardie middag kom die dogtertjie by haar ma aan en sê, maar sy het vir Jesus in 'n tydskrif gekry. Sy het hom gekry en haar ma sê, maar wys vir my. En sy wys toe baie trots die prentjie wat sy uitgeknip het uit die tydskrif uit. En sy sien toe hierdie prentjie van 'n lang bebaarde, hawelose man wat in vodde geklee was. Maar omdat hy lang hare gehad het en 'n baard gehad het, het hierdie dogtertjie gesien, maar dit is Jesus. En die ma het sê sy, toe sy hoe meer sy daaroor gedink het, veral oor wat Jesus juist aan die geringstes onder ons doen, doen jy dit aan hom, het hy gesê. En dan besef sy dat haar dogtertjie het regtig vir Jesus gevind, daar in die hawelose man met sy boskaashare. Vroeger jare, baie jare terug, was die kerk altyd 'n plek van veiligheid. Met ander woorde, as daar oorlog was, as jy een of ander ding gedoen het en jy het in die kerk ingevlug, dan kon niemand jou kom uithaal nie. Niemand sou durf waag het om in te gaan in die kerk nie. Eers wanneer jy uitgaan, het jy weer onder die reg gestaan, of wat ook al die geval was. Ek wonder, baie keer, of dit nog steeds is wat die kerk is. 'N veilige plek vir ons allemaal. Nou liefde, volgens Jakobus, sê hy, skep 'n plek van veiligheid. Waar Jesus sê, ons moet vir God lief hê, ons moet onsself lief hê en ons moet ons naaste lief hê. En dat God dan niemand voortrek nie. Amanda, net jy mag sê, jy's 'n wit broodjie, niemand anders. So God het nie wit broodjies nie. Hy sê nie, ek trek jou voor of jy is belangriker nie. God sê, hoor gou Deuteronomium 10, wat sê, die Here jou God, hy alleen is God, die Here. Die groot God, die magtige wat wonderdade doen, wat vir niemand partydig is nie, en ook nie omkoop geld aanneem nie. Daar is niks wat ek en jy kan doen, wat vir die Here, vir my en vir jou liewer sal maak, as wat hy alreeds vir ons is nie. Hoor weer Matteus 5, wat sê, jy het ook gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar Jesus sê, ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Want hy laat immers die son opkom oor slegtes en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen en die wat verkeerd doen. Ons behoort ook soos God te wees, om vir mense
evenveel liefde te gee. Alle voortrekkerij, alle discriminatie, alle bevoordeling van mense is verkeerd. Want dit sê nie dat ons moet doen soos wat Jesus sê ons moet doen nie. Miskien help 'n story van Joanne Jones wat vertel, sy het opleiding gekry as 'n verpleegster, baie hard gestudeer, sy was 'n baie goeie van die beste studente, en hulle skryf toe 'n toets wat eintlik die finaal sou wees, en by die laaste het goed lekker ingevul, baie goed gegaan, maar toe sy die laaste vraag lees, toe weet sy nie. Die laaste vraag was, wat is die naam van die vrou wat die verpleegsters te huis skoon maak? En sy het nie geweet. Sy het geweet hoe sy lyk, sy het gedink sy is so middel 40's rond, sy weet sy het donker hare gehad, maar wat is haar naam? Sy kon nie onthou nie. En na die tyd vra die studente toe vir die docent of gaan die laaste vraag punte tel. En toe sê hulle, ja, dit is 'n baie belangrike vraag. Want hy sê toe vir hulle, in julle loopbane gaan julle baie mense ontmoet, en vir julle moet almal ewe belangrik wees, want almal verdien julle aandag, almal verdien julle liefde, en van die belangrikste besittings wat ons kan hê, is jou naam. En wanneer jy iemand se naam ken, dan vertel jy vir hom of haar, dat jy op 'n manier vir hom of haar ernstig opneem. Nou Jesus het nooit die vraag sou vergeet het nie, want hy sê, ons is in sy handpalm gegraveer. Hy kan nie ons naam vergeet, ons is vir hom belangrik. Maar toch kry ons het reg om mense verskillend te behandel. En ons is allemaal ewe skuldig, en moet nie vir my sê, ons doen dit nie. Daar staan in Matteus 25 vers 40, dit verseker ek julle, vir sover het aan een van die geringste van hierdie broers van my gedoen het, het jy dit ook aan my gedoen. Ons doen dit. Kom, ek geef julle voorbeelde. Soos ek en Roan, soos baie mense voor die tyd al, as iemand bel, dan sal ek en Roan besluit, behalwe as iemand nou vra spesifiek, hy wil met Nadine praat of met Roan praat, dan sal ons besluit, op grond van wie dit is, wie sal gaan. Bijvoorbeeld is dit iemand wat in sy 20's is, 'n man is, sal Roan gaan. As dit miskien 'n ouer persoon is of 'n vrou is, is die kans dat ek sal gaan baie groot. Ons onderskei. Ek en Bradley, my man, as ons instap by 'n plek en ons het diens nodig, dan kyk ons wie staan agter die toonbank. En ons doen dit al onbewustelik, ons sê nie eers meer vir mekaar nie. As dit 'n bruin of swart persoon is, dan praat hy. As dit 'n wit persoon is, dan praat ek. Ons kry beter diens so. Onbewustelik beoordeel ons mense op grond van hoe jy lyk, van wat jy aantrek. 'N ander goeie voorbeeld is ek en Bradley Wuka. As ons na my male toe ry in die Kaap, hier by Woester, Bradley ry gewoonlik die lang pad, of weet nie hoe lank hy dit nog gaan doen nie, maar op die stadium doen hy dit, en in Woester ry ons om, dan mag ek agter die stuurwiel inklim. En dis nie omdat hy moeg is nie, dis omdat hy weet, ons kom gewoonlik in die aand by die huis aan, by my male in 'n veilige plek wat hulle bly in, tussen Franschhoek en die Parel. En ons weet, dat as ek agter die sitplek, agter die stuurwiel is, en ek maak die vensterkie oop by die sekuriteitswag, het ons geen probleem om in te kom nie. Maar as Bradley agter die stuurwiel sit met sy donker velletjie, dan moet ons IDs uithaal, ons moet bewyse lewer van alles en alles, maar as ek agter die stuurwiel sit, dan ry ons net in. En dis nie omdat ek die sekuriteitswag ken nie, is omdat ek wit is. Ons almal het vooroordele. Onbewustelik bytekeer, maar ons almal het dit. Ons weet bytekeer dat 'n man makliker met 'n man praat, of 'n man luister makliker vir 'n man, of 'n vrou sal dalk vir 'n ander vrou goed vertel wat 'n man nie vertel nie. Ons almal het vooroordele. Op grond van hoe iemand aantrek, het ons vooroordele. Maar Jesus sê dat ons moet anders lewe. En julle hoor nou, ek praat die hardste met myself, want ek doen dit ook. Waar Jesus sê,
Markus 12. Jesus antwoord hom: "Die eerste is luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself." En dan sê Jesus, geen ander gebod is groter as die twee nie. So die merk wat ons dra, is nie of hoe maar ons is, of hoe dun ons is, of hoe vet ons is, of wat se klere ons aantrek, of hoeveel geld ons in die bank het, of hoeveel eiendom ons besit, of wat se klere ons vel is nie. Ons merk is dat ons Christene is hoe ons ander mense behandel. Kom, ek vertel net 'n storie, net om dit te verduidelik, van 'n geleentheid wat 'n edelman verskriklik graag tot ridder geslaan wil word. Het toe op 'n dag gebeur dit toe. En hy is so oorweldig deur hierdie oomblik wat die koning vir hom met die swaard tot ridder slaan, is dat toe hy opstaan te sê hy vir die koning, hy sal nooit sy hand lig of sy knie buig vir enige iemand anders as behalwe vir die koning nie. En hy word toe as ridder ver weg gestuur na 'n stad toe waar hy die sekuriteit van hierdie stad moes vertrou word mee om dit te handhaaf. En hy het elke dag met sy volle wapenrusting aan gaan staan in die ingang van een van die stadse poorte. En so dit gebeur, byvoorbeeld 'n vrou het verbygestap met 'n kruiwa vol groente wat sy op die mark wil gaan verkoop en toe val die kruiwa. En sy begin optel, maar die ridder het beloof, hy gaan nie buig nie, so hy gaan nie kan optel en help nie. So het 'n ander man 'n slag verbygeloop met 'n kieri, die kieri het geval. En toe die man sê, kan jy my asseblief help om my kieri op te tel, te sê, nee, ek het beloof dat ek net vir die koning sal buig. En uiteindelik, jare later, toe kom die koning om sy stad, hierdie stad te besoek waar die ridder aangestel was. En toe die koning nader kom, toe staan die ridder op aandag. En hy bly staan. Hy lig nie sy hand nie, hy buig nie sy knieë nie. Maar die trane loop oor sy gesig. En die koning vra vir hom, waarom huil jy? En hy sê toe, die majesteit, ek het 'n belofte aan u gemaak, dat ek nooit my hand sal lig vir enige iemand, ek sal nooit my knie buig vir enige iemand anders nie. Maar die skaniere van my wapenrusting is nou so geroes, dat ek nie meer my arms kan lig nie, en nie meer my knieë kan buig nie. En toe met 'n liefdevolle stem wat net 'n ouer kan doen, te sê, dalk as jy afgebuig het en gekniel het om hulle te help wat verby jou loop en jou arms gelig het om die wat verby jou kom te omhels, sou jy dalk in staat gewees het om die belofte aan my na te kom. Kom, ek lees weer Jakobus 2 paar verse, maar ek gaan dit uit 'n ander vertaling uitlees. Wat sê, as jy die wet van die koning hou, naamlik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, tree jy op soos wat God wil hê. As jy egter party mense voortrek en beter behandel as ander, omdat hulle menslik gesproke belangrik lyk, doen jy nie wat God van jy vra nie. Volgens die wet van die koning is jy dan niks beter as tronkvoels wat nie luister na sy wet nie. Praat en tree op soos mense wat ernstig is om te doen wat God van hulle vra. As iemand egter liefdevol en sensitief teenoor ander optree, beteken dit dat daar by die oordeel niks teen so 'n persoon gesê sal word. Daar is so 'n ek weet nou nie wat om te doen, die slogan, wat nou mens dit, in Afrikaans, slogan, slagspreuk, baie dankie. Daar is 'n slagspreuk wat sê, how can you worship a homeless man on Sunday and ignore him on Monday? Ons kan nie vir Jesus aanbid vandag en môre, wanneer ons by ons werk is, wanneer ons by die huis is, wanneer ons in die straat is, wanneer ons met ons kinders besig is, vergeet wie Jesus is nie. So mag ons blind raak vir mekaar se andersheid en mekaar net in liefde omhels
soos wat Jesus wil hê ons wil doen. My broers en susters, ek gaan vir ons tyd gee vir stil gebed, om dit wat jy op die Here nou op jou hart gesit het, ook met hom te praat, en daarna gaan ek vir ons 'n belydenis doen. Ek glo dat God die Allerhoogste my skuiling is. U Here is my toevlug en veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Op grond van u beloftes, Here, glo ek dat u my sal red, dat u my beskerm omdat ek u ken. Dat u my gebede sal verhoor en in my nood by my sal wees. En daarom leef ek sonder vrees, want ek word beskut deur u trou wat my aan alle kante beskerm. U red my omdat u my lief het en u beskerm my omdat u my ken. Ek glo dat Jesus se koms u liefde gestalte gee, dat hy vir my sonde gesterf het, opgewek is en aan die regterhand van God sit. Ek glo in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en ek glo dat Jesus weer kom. Ek glo dat God se gees in my lewe my daagliks vernuwe om vrug te dra. Ek glo in God die Vader. Ek glo in Jesus die Seun. En ek stel my oop vir die verligting van die Heilige Gees. Amen. Liewe vriende, ons gaan afsluit met 'n laaste lied. U is baie welkom om saam met ons te kom tee drink of 'n roomys te eet. Dit is altyd lekker om so saam met u ook net so 'n paar oomblikke ook te kuier en daarom te kan groet en te kan handskud. So, u is baie welkom. Ons laaste lied is 'n lied wat sê, ek kyk op na die berge en dan weet ons mos, waarvandaan sal dan vir my opkom. Al is jou hulp vandag nodig om gesond te word, is jou hulp nodig vir reën, is jou hulp nodig vir genoeg asem. As sukkel jou hulp is, weet jy dat dit kom van die Here af. Kom ons staan, die wat kan en wil, en dan sluit ons af. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen wees en bly. Amen. Laat dit so wees, Here. Amen. Laat dit so wees, Here. Amen. Hier laat ons
ons leef soos U leer, Here. Amen. Laat dit so wees, Here.